As jy positief is op jou plaas self of in 'n 10 km radius rondom jou plaas. As jy onder kwarantyne is, sit ons met 'n produk, maar ons kan dit nie bemark nie. En dit maak die mense se kontantvloei 'n probleem. Hierdie tyd van die jaar moet slagkoeie, slagkalvers, voerkalvers, stoorkalvers moet bemark word vir die kontantvloei. Ons is finansiële jaar einde. Die mense het goed wat gedoen moet word. En dan sit ons met die probleem van ons kan nie ons diere bemark nie. Ons weet dat die oplossing is, ons wil graag die oplossing net in ons eie hande ook kan hê dat ons dit kan maak werk. Ons boere het nog altyd 'n manier gehad om vir onsself te kan sorg, om onsself te voorsien. Van die Potchefstroom Boerevereniging se kant af moedig ons eerstens alle boere aan om te weet dat jy is nie alleen posisie van bek en klou nie. Ons sit nog altyd 'n goeie en 'n gesonde produk op die tafel. Die vleis, die melk wat geproduseer word, hou geen gevaar vir die verbruiker in. Maar ons sit net daar, ons het die voorraad en die produk, ons kan net nie handel dryf daarmee. En dis wat ons grootste uitdaging op hierdie stadium is. En dan medikasies is duur en van die medikasies raak 'n uitdaging om in die hande te kry. Ons besef nie altyd hoeveel krag is daar in gebed nie. En as ons hierdie groot uitdaging as 'n gemeenskap voor die voete van die Here kan lê, dan weet ons, sy wil sal geskied en daar sal uitkoms wees.